Goeiemôre en baie welkom by Ontbytsake. Die wonderlike ding van Ontbytsake is die fantastiese, wonderlike, spesiale mense wat ons hier ontmoet as gaste. En vanoggend is ons gas, die Oudregter Davies, wat destyds aan die hoof was van die Davies Belastingkomitee. Dis die ou wat al hierdie nare belastings voorgestaan het. Ons moet hom daaroor gesels. Ons praat vandag reeds oor belastings. Haha, dis iets waaroor ek nogal baie passievol is. Ek kan nie wag om later daaroor te gesels nie. Agbare regter, goeiemôre, baie welkom. Goeiemôre, dankie. Baie lekker om hier te hê. Very nice to be here. Let me introduce you, Eloise. Kyk hoe lyk jy. Ek is hier reg aangetrek met statuur vir ons gas vanoggend. Ek het seker gemaak ek verteenwoordig ons dames hier met agting. Regter, baie welkom hier. Dankie. Buiten vir mooi dames het ek Dawie lanklaas so kinderlik opgewonde gesien vir 'n gas wat kom en ek hoop jy In my kuier. show, people aren't that well dressed. I'm pretty impressed. Kykie, die heuning loop vandag hier in hierdie ateljee. Vandag het ons 'n lekker vol sake fokus in Midstream, 'n lewensstylsekuriteitswoonbuurt hier tussen Sandton en Centurion wat oor alles beskik wat 'n mens nodig het. Dis is 'n veilige dorpie tussen die twee groot stede. En nog 'n blom vanoggend. 'n groen blom. 'n Groen blom. Wat maak jy vir ons om te eet? Jy gaan nie glo nie. Hoe klink 'n romerige curry pasta vir julle? Dit klink curryrig. Romerig. En romerig. Lekker. Nou, dit is presies wat ek vandag maak en ons geniet dit saam met 'n vorige Veritas wenner, die Limestone Hill Chardonnay van Davies. Nou toe. En jy weet, ek vergeet altyd om jou ook te groet in die oggend. Môre Davies. Maar is 'n nuwe mens daai. Hy het so 20 jaar afgeskit. Ja, ek het die week 'n paar kilos afgegooi, soos julle kan sien, maar meer daaroor later. Just good morning. Baie welkom by ons. Thank you very much. Ek hoop dit gaan vir jou 'n genoeglike tyd wees hier op Ontbytsake. Dit val. Ek is seker dit gaan. Dames, julle lyk vir my te pragtig. Stop and go. Julle kort net 'n oranje ouetjie. Hy het die hele tyd aan hierdie, hy het die hele tyd gelief. Verkeerslig. Maar kom ons sit hom in groen en ons gaan kyk hoe lyk die weer vooruitsig. Ontbytsake is die antwoord vir enige klein en medium ondernemings wat uitstekende bemarking op televisie soek. Jy kan kies tussen vele pakkette om iets te kry wat by jou behoeftes en begroting pas. Ek het toe nou wel met die snor afgeskeer dat hy agtergekom. Ek het 'n klein mond. Soos julle kan, maar eerder klein mond as groot bek, net David. Bewolk tot gedeeltelik bewolks landwyd, maar dit is warm en dan in die noordelike deel van die land kan ons sonnige weer sien. Koel en klam op die suid, sowel as in die ooskus en dan 'n strook donder weer hier oor die lengte van Namibië, as ook oor die noordelike binneland. Groter donderselle oor die Drakensberge. Teenoor sonnig hier in die Weskus, 'n breë strook donder weer. Hier oor die binneland is steeds bewolk tot gedeeltelik bewolk en warm en 'n paar groter donderselle oor die noordwes, sowel as oor die Drakensberggebied. Steeds koel en klam weer, veral klein bietjie reën hier in die suidkus en dan 'n dun strook donder weer hier vanuit Botswana tot in die Oos-Kaap, lig en verspreid, sal nie veel reën oplewer nie. Dis sonnig in Namibië, sowel as teen die Weskus. Daai donderweer wat teen Dinsdag verder ooswaarts beweeg, nou hier oor KwaZulu-Natal, oor Mpumalanga en Gauteng, as ook oor KwaZulu-Natal. Dis sonnig in die Weskus, sowel hier in die Weselike binneland. Teen Woensdag, daai donderweer, of eerder donderweer in die noordelike binneland, paar groter buie hier oor die oostelike deel van Mpumalanga, 'n nuwe strook donderweer hier oor Namibië en sonnig in die Weskus sowel as in die suide. 'n Laagdruk trog wat vorm hier in die westelike binneland beteken instroming van tropiese lug uit die noorde, so ons sal 'n strook donderweer hier oor die binneland sien en is sonnig in die Weskus sowel as in die noordoostelike deel van die land. Ons kyk nou na die minimum en maksimum temperature hierdie naweek. Mahikeng op na 35, Messina 36, Palabora 19, 32, Mbombela op na 28, Pretoria 30, Johannesburg 17, 28 en Vereniging op na 30. Bloemfontein 34, Ermelo 30, Newcastle op na 32, Ladysmith Moore 13, 23, Pietermaritzburg 12, 16, Bethlehem 12 op na verwagte maksimum van 26. De Aar 29, Queenstown 21, Kraddock op na 26 grade, Graamsstad Moore 13, 22, Port Elizabeth 15, 28, Port St John 17 op na 20. Kaapstad gedeeltelik bewolk 13, 22, Bredasdorp op na 17 grade, George 15, 22, klein bietjie reën daar, Beaufort Wes op na 28 en Vredendal 'n warm 33 grade. Windhoek
18 op na 33, Walvisbaai gedeeltelik bewolk 16 op na 28, Appington 33, Kimberley 16, 31 en Springbok gedeeltelik bewolk op na 31 grade. Oor na Dawie met ekonomiese sake. Die ekonomiese nuus word met trots geborg deur CSN, wêreldleiers in volhoubare vetverlies. Ek het gereken om weer 'n keer te gesels oor Transnet, die impak daarvan op die Suid-Afrikaanse ekonomie en die impak is baie groot. Mense moet onthou dat hierdie impak van Transnet op die ekonomie het alreeds plaasgevind voor die laaste in die nuutste staking. Voorheen het hulle swak gewerk, nou werk hulle net eenvoudig glad nie. En onthou, dit gebeur alles in 'n omgewing waar ons baie tekort aan elektrisiteit het wat in elk geval 'n geweldige negatiewe impak op die ekonomie het. Nou wat gaan die impak wees? Wel, die antwoord is ons weet nie werklik nie, maar as 'n klomp bewegende gedeelte, ons weet nie hoe lank dit gaan aanhou nie. En ons weet nie selfs al kom hulle terug en hulle begin te werk, hoeveel die verhogings gewees nie, wat die koste daarvan vir ons gewees het, die belastingbetaler op die ouend en die mense van die land nie, maar ons weet ook nie hoe effektief gaan hulle wees daarna nie. Ek glo nie daar gaan 'n toename in effektiwiteit wees by Trans nie. Maar hoe dit ook al sê, ons weet byvoorbeeld dat die mynbousektor tussen 50 en 100 miljard rand minder uitgevoer is of hulle kon as gevolg van die feit dat Eskom of liewer Transnet in elk geval nie behoorlik funksioneer nie. Wat gaan word? Wat gaan uiteindelik word van Transnet? En ek dink die antwoord is maar dieselfde as wat gaan geword van Eskom. En is my dieselfde wat gaan word van Denel en wat alreeds gebeur het met Suid-Afrikaanse lugdienste en wat besig is om te gebeur met die poskantoor en dit is hierdie goed gaan uiteindelik geprivatiseer word. Hierdie goed word geleidelik geprivatiseer, nie in die konvensionele sin van die woord nie in die konvensionele sin van die woord dat die staat verkoop hierdie goeders nie. Wat gebeur is die goeders word net in die afgrond in bestuur, aan die goed kom net tot 'n einde. En die private sektor, as hierdie tipe van dienste gelewer wil hê, dan neem die private sektor hierdie tipe van dienste oor. En daar's baie voorbeelde daarvan. Byvoorbeeld SAL, die ding vlieg nie meer nie. Hy vlieg so af en toe, maar die ding hulle vra in elk geval weer 'n keer 3 miljard rand byvoorbeeld. Dis tans aan die gebeur by die poskantoor en soos ek gesê het, is nou ook aan die gebeur by Eskom waar die private sektor uiteindelik toegelaat word om nou elektrisiteit op te hef. So die uiteinde van hierdie goeders is dat die private sektor gaan net eenvoudig as jy hierdie dienste wil hê, gaan die private sektor dit moet begin verskaf. Hou ook in gedagte dat die private sektor het meer as 1 miljoen werksgeleenthede verloor en miljoene mense moes 'n vermindering salaris aanvaar het die afgelope 2-3 jaar as gevolg van die ekonomie, maar nie een enkele staatsamptenaar het sy werk verloor nie. Transnet werkers is niks anders as staatsamptenare nie. So hulle werk by hoe kon man hulle die ekonomie gevange hou basies en die ekonomie afpers deur net eenvoudig te staak. As hulle so ernstig is dat hulle te min betaal word, sal ek vir hulle bedank. Bedank net eenvoudig as jy nie van jou werk hou nie. Maar moenie die ekonomie. En natuurlik is dit reg en daar's niks mee verkeerd dat mense hulle self organiseer in arbeidsbewegings byvoorbeeld nie. Maar besef net hierdie geweldige prys wat ons betaal in terme van 'n verlore ekonomiese groei. So waar gaan dit uiteindelik eindig? Ek dink op die eind gaan daar in elk geval duisende mense hulle werke verloor by die staatsbeheerde instellings, want dit is wat gebeur het by die ander. Dit is wat gebeur het by SAL, met Denel, en wat tans besig is om te gebeur by die poskantoor. Dis onvermydelik. Kom ons bestuur dit in elk geval in die rigting van private sektor deelname, maar dis waar dit in elk geval gaan eindig. Leon het die lampe nuus. CSN is wêreldleiers in volhoubare vetverlies, diabetesremissie, lewenstylverwante siektes en anti-veroudering. Laveld Agrochem ondersteun die produsent van begin tot einde. Hulle bied plantvoeding, oesbeskerming en presisiedienste aan boere ten einde 'n suksesvolle oes te verseker. Vandag in die nuus. KwaZulu-Natal kraai koning met wildboer van die jaar. Handel tussen Suid-Afrika en Saudi-Arabië kry 'n hupstoot. Verbod op die beweging van beeste in die Vrystaat opgehef en saaddiefstal neem toe in die Vrystaat. Karel Landman van die Pongola Privaat Wildreservaat in KwaZulu-Natal is onlangs as Wildbedryf Suid-Afrika se 2022 Wildboer van die jaar aangewys. Die toekenning is tydens WRSA se afgelope gala-diner en toekenningsseremonie oorhandig. Die toekenning is daarop gemik om wildboere te vereer vir hulle toewyding tot die verbetering van die Suid-Afrikaanse wildbedryf. Die uitbreiding van handel tussen Suid-Afrika en Saudi-Arabië kan binnekort 'n hupstoot kry. Dit volg na 'n onlangse ontmoeting tussen die twee lande. 'n Memorandum van verstandhouding is gedurende die geleentheid geteken. Suid-Afrikaanse landbouuitvoere na Saudi-Arabië beslaan tans slegs 1% van sy landbouuitvoere. Die minister van Landbou, Grondhervorming en Landelike Ontwikkeling, Toko Didiza, het die verbod op die beweging van beeste in die Vrystaat opgehef.
Plase waar gevalle van back and closure aangemeld is, sal egter onder kwarantyne bly. Lynne se verklaring deur die departement sal maandelikse opnames gedoen word om die verspreiding van die siekte in geaffekteerde provinsies te bepaal. Die siektebestuursgebiede in KwaZulu-Natal en Limpopo bly in plek. Saaddiefstal is aan die toeneem in die Vrystaat, so lui 'n persverklaring van Vrystaat Landbou. Volgens die organisasie word honderde sakkies saad op 'n slag gesteel. Die waarde daarvan beloop duisende en soms selfs miljoene rande. Vrystaat Landbou moedig boere en landbougemeenskappe aan om alle sakke by die polisie aan te meld sodat 'n tendens of patroon bepaal kan word. Nuus van die week is volgende en Davies gesels met Liesel de Lange, besturende redakteur van rapport daaroor. Laveld Agrochem met holistiese en innoverende oplossings vir die landbousektor is die trotse borg van Ontbytsake se landbounuus. Saam boer ons vooruit. Die landbounuus is saamgestel deur Plaas Media, die tuiste van topgehalte inhoud vir landbouers. Liesel de Lange, ons nuuspersoon van die week. Goeiemôre, baie welkom. Baie dankie, Dawie. Kom, ek moet net vir jou sê, heel eers het ek so 'n bietjie wat is die ding? 'n Appeltjie met jou te skille in die pers oor die algemeen. Julle gooi daarin die woord verdien of earn lekker los en vas rond deur te sê onder andere dat 'n klomp van ons ministers verdien 2,5 miljoen rand. Dit is 'n waardeoordeel. Hulle kry dit. Dis 'n feitelike stelling. Kom ons sê maar net hulle word dit betaal. Hulle word dit betaal, inderdaad so. En nou is daar 'n klompie ander byvoordele waarvoor hulle nie hoef te betaal nie. Ja, kyk in dieselfde tyd wat ons almal gebuk gaan onder geweldige swak diensverlewering reg oor die land, ek meen van water en elektrisiteit om net twee te noem, kom dit toe nou uit, rapport het verlede Sondag geskryf om te sê dat ons ministers hoef glad nie meer vir dienste te betaal by hulle huise nie, so hulle betaal nie meer vir water en elektrisiteit nie. En dit het natuurlik nou tot groot onmin in die publiek gelei die afgelope week. En toe het minister Mondli Gungubele, die minister in die presidentskap, het toe nou probeer vure doodslaan oor die kwessie, maar hy het eintlik toe maar olie opgegooi, want hy gaan toe uit en sê, maar sies tog, weet die ministers verdien nou, kyk 'n minister verdien omtrent 2,5 kry. 'n Minister kry omtrent 2,5 miljoen rand per jaar en 'n adjunkminister rondom 2 miljoen. Maar dit gaan maar weet hulle kry ook maar swaar en hulle het baie onkostes en hy kla toe nou somme ook dat hy 10,000 rand 'n maand betaal vir siekefonds. Wat 'n mens natuurlik nou dwars in die krop steek, want hoeveel van ons gewone werkende mense in elk geval het baie tipe onkoste en ons verdien nie kry nie naaste by ons verdien. Ons verdien, maar nie naaste by daai salarisse nie. So dit het mense verskriklik ontstel, want hulle sê toe nou ook maar my genigtig as julle 'n beter job van die regering gemaak het ons nie nodig gehad om almal siekefonds te kry nie. Wat maak julle in elk geval in die private hospitale, gaan na die staatshospitale toe wat julle nie behoorlik bestuur nie. En natuurlik toe daar nou ook heelwat uitgekom oor van mense praat weer oor die ander byvoordele wat ministers kry. En toe van die media ook weer die syfers gaan opdiep vir BBP beskerming. Nou dis nie net die ministers nie, dis premiers en so aan ook. Maar jy praat hier van 3,5 miljard wat begroot is vir hulle beskerming, reg? In dieselfde asem kry die valke omtrent 2,1 miljard. So ons begroot minder om korrupsie en so aan en ernstige misdaad in die land te ondersoek as om ons sogenaamde politici op te pas. En dit in 'n tyd waar dit nou ook uitkom dat Suid-Afrika dalk op die gryslys kan beland. Wat beteken dat ons internasionaal beskou word as 'n land wat nie korrupsie en misdaad, wel veral geldwasery en korrupsie behoorlik bestuur nie. Ja, en ek moet vir jou sê kanse is baie goed dat ons op hierdie gryslys gaan beland en indien dit wel gebeur, dan moet ek vir jou sê gaan dit nog steeds of 'n groter impak hê op die ekonomie. Nog 'n interessante ding vir my wat aan die gebeur is daar, is die sogenaamde sluits. Wat dis nou die verkiesing van die ANC teen die einde van die jaar. En ek sien, as ek nie mis het, die Fikile Mbalula, ek meen, daai briljante minister van vervoer van ons, hy is onder andere, sy naam is ook op die sluit. Draai jy kennis van die sogenaamde sluits? Kyk, dit verander die hele tyd, maar daar's blykbaar nou weer groot onmin binne die Cyril Ramaphosa kamp, want daar was 'n onderneming dat verskeie vroue op haar lys sou wees. En wat nou weer uitgeskuif is of na laer posisies toe geskuif is, iemand soos Gwen Ramakgopa byvoorbeeld. So daar's al klaar weer bekleierery binne die Cyril kamp ook oor wie op watter sluit moet beland. Maar dit is eintlik so frustrerend om te dink dat dit is waarmee ons leierskap hulle self op die oomblik besig hou, eerder as om ons land ordentlik te probeer bestuur. Ja, en ek is bevrees as hulle nou uiteindelik, en ek dink op so terloops, ek dink die president gaan nog steeds maak, maar daarna is dit 18 maande weg, dan is dit algemene verkiesing, so hulle gaan nog steeds nie tyd hê
om behoorlik te regeer nie. Hulle is besig met verkiesing speel. Ja, en wel, as jy nou net kyk byvoorbeeld ook na wat met die koalisieregering in Gauteng gebeur op die oomblik. Jy weet, Dis 'n interessante een. die uiteraard jy kan duidelik sien die fokus daar is vir die ANC om weer beheer oor die rade te probeer neem. Hulle het nou reeds Johannesburg En lyk my die volgende is Ekurhuleni, né? Volgende is Ekurhuleni is die 26ste Oktober, hoewel die EFF interessant genoeg gesê het, niemand het nog met hulle gepraat nie, en die ANC gaan hulle nodig gee om van die DA burgemeester ontslae te raak. Dankie dat jy weer by ons draai kom maak het. Altyd iets om oor te praat in Suid-Afrika. Dis dan die goeie nuus. Eers Willem Basson van EF of Efficient Wealth en vandag gesels hy oor verpligte pensioenfondse wat besighede vir werknemers moet aanskaf en daarna oor vir die kosmaker van die dag. Ja, 'n paar weke gelede het Johan Potgieter en Christel de Klerk van Agrawest in gesprek met Davies die sluier gerig rakende die sogenaamde verpligte two-pot pensioenfonds of aftreefonds strukture wat in plek gestel moet word deur alle werkgewers wat tans nie enige pensioenfonds of aftreefonds in plek het vir hulle werknemers nie. Die minister van Finansies het ook hierdie voorstel van Tesourie op 31 Julie van die jaar ondersteun. En normaalweg is dit juis die klein en medium besighede wat bloot nie die kontantvloei het om hierdie strukture in plek te sit nie. Die goeie nuus is dat Efficient Wealth saam met Agrawest 'n bekostigbare oplossing het vir die klein en medium besighede wat nog nie 'n pensioenfondsstruktuur in plek het vir hulle werknemers nie. Die dilemma van uitstel is dat dit mag gebeur wat al reeds in die sekuriteit, die kitskos en die motorindustrie gebeur het, waar daar industrie-gefokuste fondse is, wat jou geen keuses laat van vryheid nie. Jy het geen besluite nie, en jy as die baas van die plaas, word doodeenvoudig gedwing om by hierdie industrie-gefokuste fondse aan te sluit. Dus, soos vroeër genoem, indien jy 'n besigheid of 'n boerdery het, en jy het nie enige aftreestrukture vir jou werknemers in plek nie, stuur 'n e-pos en ons stuur vir jou al die nodige inligting saam met die kundigheid. Die wetgewing is om die draai, moenie in 'n blik gedruk word nie. Davies Estates se Limestone Hill is 'n elegante, ongehoute chardonnay, heerlik saam met oesters, romerige pasta geregte of ligte curries. Die First Choice egte suiwelroom is ideaal vir bak en kook en kan vir maande in die onoopgemaakte houertjie gehou word. Nou, ek het 'n paar versoeke gehad vir 'n vegetariese gereg, so hier is 'n heerlike een. En sy jy hom wil verander na iets met vleis, kan jy gebraaide hoenderfilette byvoeg. Nou, die chardonnay van Limestone Hill pas ook perfek by ons dis vandag, met vars geure van appel, suurlemoene en perske. Hierdie resep is een vir 'n skoolaand, vinnig, maklik en binne 30 minute 'n dis op die tafel. Nou kom ek gesels deur die bestanddele en die stappe. Nou jy benodig net pasta, spinasie, sampioene, olyfolie, sesamieolie, knoffel, eie, witsuiker, sout en peper. Currypoeier, klappermelk, mielieblom, parmesankaas en suurlemoen. Hou ook van die pasta water een kant. Ons gaan die sous later gebruik. Nou die pasta is reeds tot al dente gekook en afgespoel dat dit nie aan mekaar vassit nie. Hier het ek dit in die pot. Maar onthou, die pasta water moet jy net so 'n bietjie een kant hou. Nou ons gebruik dit dan nou later soos ek reeds gesê het. In 'n pan braai jy die sampioene met botter, sout en peper en 'n halwe suurlemoen. Nou die spinasie gooi jy heel laaste by. Net vir 'n minuut of 2 roer jy dit en dan plaas jy dit een kant tot benodig. Ek gaan dit nou aansit sodra ek dit nodig het. Nou gebruik jy 'n skoon pan vir die maak van die sousbasis. Nou jy braai die klein gekapte eie en knoffel met die sesamieolie vir so 3 tot 4 minute. Dan gooi jy die currypoeier en die klappermelk in. Dit geur net verder met dan nou in ons eie in met sout. En dan 'n klein bietjie suiker, dit laat net die smake lekker bymekaar kom. Nou meng die mielieblom met die pasta water en gooi dit by die sous en dan laat jy dit net so 'n bietjie prit en nou is dit net om alles bymekaar te voeg. So ek gaan nou dit wat ek hier vir julle vertel het in hierdie pot en pan doen en dan later as ek terug is, wys ek vir julle hoe sit ons alles bymekaar. Hierna gesels Eloise met Oudregter Davies, ons gas vandag.
Ontbytsake se gaste word met trots gevlieg deur FlySafair. Besoek flysafair.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede, sowel as Mauritius. FlySafair, vir die liefde van vlieg. Ek het natuurlik die voorreg om heel eerste wat ons gas vandag te gesels, Oudregter Davies. Baie welkom op ons program. Dankie. En hoe is jou Afrikaans, regter? Dis nie te sleg nie, maar ek sal in Engels, dit is beter as in Engels beantwoord. Inderdaad, kan ek maar sommer so 'n bietjie mengels? Ja, jy kan, ek kan mengels met jou praat. Jy kan die vrae in Afrikaans vra, ek sal dit in Engels antwoord. So, waar het alles begin? Waar het jy groot geword? In Cape Town. Yeah? Yes, I was, one of the generation of the 1960s. Well, I was born in the 50s, obviously. So I was brought up in Cape Town and lived there really until I went to Johannesburg in 76, in 75. And where does your love for the law come from? My mother was a legal secretary for a law firm. And So you got it with mother's milk, basically. partly, but there was also a program on radio. Old people like me will remember it. Oh, no, I remember radio Consider too. Your Verdict. And it was Yeah. an English program of criminal trials. And even as a small child, I envisaged myself as a criminal advocate. In those days, one didn't realize that actually the more complicated law was civil law. So very early on, I thought law was for me. And the old joke is that Jewish boys who hate the sight of blood can't do medicine, so they do law. Oh, yeah. So I just want to pick up on something you just said, that actually civil law is a lot more complicated than criminal law. In what way? Well, because criminal law has a certain basic set of principles, it's fact-intensive. Civil law, if you take, for example, a complicated commercial case, all sorts of extraordinarily complicated financial statements, the facts are more complicated, generally speaking, and the law is more complicated. That's why I think it's fair to say generally that although some of our finest advocates will do some criminal law, if you ask who are the best advocates in South Africa, generally there will be people who've been doing commercial law, administrative law, constitutional law, etc. Because there's too many little movable parts Yeah, in and that they have to consider. Yes, I think there's no doubt if you only do criminal law, generally you'd be lower down in the pecking order. I'm not suggesting there aren't some brilliant criminal lawyers, but I think by and large that would be the state. So, I mean, I don't have that much time, but what was the path that you followed till this moment that we're sitting in front of me? That's very interesting. I left University of Cape Town in 75, and I was, I suppose, in some ways, the law faculty would probably regard me as a fairly obnoxious character, so the result of which was that even though I did come second in my class, I didn't get any bursaries, and I was desperate to study overseas. So, my mother being a legal typist and my father being a motor mechanic, I am one of these people from by and large working class stock as such, obviously far more privileged than the vast majority of South Africans at the time, but nonetheless, they didn't have money to send me overseas. So I thought, I've got to get some money so I can go and study overseas. So doing articles was not the way to go. No. And I landed up at the Old Mutual. And I landed up, because they paid a hell of a lot more, about 6 times what I was going to get as an article clerk. I could save money. And when I was asked, what job was I going to get, they told me that I was going to be involved in estate planning. I had no idea what that was. Absolutely none. Basically what it was looking after people's estates. Yeah. Planning for tax purposes. Yes. So that's how I got into tax. And then 2 years later, the University of Cape Town were looking for a tax lecturer, and they didn't have anybody, and in desperation they phoned me. So I then started my academic trajectory in 1977, landed up at Cambridge, continued as an academic for very many years. I did practice in tax and constitutional law when it finally came about, but I was predominantly an academic. And then Ismail Mohammed, my dear friend, who was the Chief Justice of South Africa, basically didn't implore me. He insisted that I should become a judge. Hang on, Judge. And that's what happened. And here you are. Give me a second. I'm going to come back because, oh my word, I love you asked for a thing to do. I did, right? I did. I opened that. We'll be back with you shortly. Vlieg met die lugredery wat die nasie bymekaar bring. Vriende, familie en kollegas met meer vlugte, meer gereeld na al die groot stede in Suid-Afrika en selfs Mauritius. FlySafair, vir die liefde van vlieg. Kia Confidence se gebruikte motors kom met 'n 30 dae omruilwaarborg en 'n 125 punt toets vir volkomme gemoedsrus. Kry jou nuwe motor van kiaconfidence.co.za.
Ek gesels met die nimmerlike Estel van Staden. Goeiemôre. Môre Leon. Een van ons besige rondritsende rondritsende projekbestuurders. Korrek. Vertel vir die mense, waar gaan jou volgende sake fokus? Ek gaan 'n bietjie weer 'n fokus doen daar in Olifantsfontein, maar hierdie keer wil ek Midrand ook insluit. Ek weet dit is twee aparte dorpe. Ja, nee, dit is kontroversieel. Moenie sê dit is ja, maar dit is naby mekaar. Is naby genoeg. Ja, Olifantsfontein en Midrand. Okay, goed. Nou, hoeveel tyd is beskikbaar om nou vir besighede om deel te wees van? Daar's gewoonlik net 20 minute beskikbaar, plek vir 2 onderhoude en dan 12 los minute. Goed. So jy moet spring. Jy moet nou vir jou jy moet jou kontak. Hoe maak 'n besigheid sou hy nou hier op hierdie fantastiese program sy besigheid volkom aan? Wel, hulle moet my maar kontak, ek maak 'n afspraak en kom sien hulle of ek stuur vir hulle die inligting. Ja. Ons teken 'n kontrak, ons doen alles vir die maatskappye, van die teks skryf tot die filmwerk, finale meng en 8 uitsendings. As dit ware 'n een-stop-winkel, ons doen vir jou alles. Alles. En ek weet mense is klaar besig om die fone nader te hark. Dit lieflik om jou te hê. As jy besigheid daar in Olifantsfontein en Midrand het, kontak vir Estel. Dankie dat jy was. Hier na die kalender en ons kyk asseblief kyk tog veral mooi na die eerste inskrywing, jy weet, en daarna wen alweer. Kia Retail handelaars verskaf gebruikte voertuie landwyd, van familiemotors en sportnutsvoertuie tot meerdoelige en kommersiële voertuie om by elke behoefte en begroting te pas. Volkedans, 'n vertoning deur Leon Grop en sy orkes, vind plaas op 22 Oktober by die Atterbury Theater in Pretoria. Country met Skop word gehou op 22 Oktober en 'n vertoning van Steve Hofmeyer op 23 Oktober in die Kraaifontein Stadsaal. En dan is daar die Tshwane Classic fietswedren wat op 6 November by die Voortrekker Monument in Pretoria plaasvind. Kry meer inligting op die webblad. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Nou vir die groot aankondiging. Die wenner van die R5000 kontantprys van Kia Conference. Baie dankie aan almal wat vir ons Kia foto's gestuur het, oud en jonk en sommige selfs foto's van die internet af. Ons waardeer al die moeite wat julle gedoen het. Die wenner is Gadeel Robertse, ek hoop ek sê jou naam reg, van Somerset West. Baie geluk. Jy het 'n oulike klein Picanto en ek hou veral van die passasiers wat saamry, jou klein kieterkat. Ek hoop julle het nog honderde veilige kilometers in jou karretjie en ek hoop kieterkat het daarom sy sitplek gordel aan want dit is net die regte ding om te doen. Julle moet gerus ons sosiale media blaaie dophou want ons gaan gereeld nog kompetisies daar doen. Daar kom juis 'n paar Veritas wynproe geleenthede wat julle kan wen. Dis altyd 'n lekker spoggerige funksie. Ons kyk nou na die luukse motors van Kia, daarna lees en geniet. Your next move, your best move. Kia, movement that inspires. Welkom by vandag se boekfokus. Ek moet sommer hierdie boek hou want dit match my hele uitrusting. Ek het vandag hierdie handige gids van Faros, spreekwoorde en ander segswyses, geskryf deur Anton Prinsloo, Leon de Stadler en Amanda de Stadler. Hierdie boek bevat presies 10.765 spreekwoorde en segswyses, 1.400 nuus en ook interessante inligting oor en verklarings en vertaal-ekwivalente daarvoor. Kyk, daar is min tale waarin 'n mens jouself so goed kan uitdruk, soos Afrikaans. Byvoorbeeld, ruimte van blik, onbekrompenheid, breedheid van opvatting. Dis iets wat baie min mense het deesdae. Doelloos of in die ruimte praat, doelloos gesels. Baie mense praat ook in die ruimte in, veral hier op hierdie program. Nou, my boek is spesiaal vir kinders, maar ek dink selfs 'n paar groot mense soos David sal hierdie baie geniet. Ek ook.
Dit is lekker lag pretboek deur Davies Hugo en Theo Steyn en die pretboek beloof ure se vermaak. Hier is grappe in wat jy sal laat skater en raaisels wat jy sal laat kop krap, vreeslike vreemde feite, prettige speletjies en snaakse limerieke. Jy sal giggel wanneer jy hoor waarom spooke nie leuns kan vertel nie en jou oë sal rek as jy uitvind wat gebeur as 'n mens te veel wortels eet. Hier is 'n byvoorbeeld oulike grappie. Wat lees geskiedenisonderwysers die graagste? Tydskrifte. Okay, goed. Op daai noot. Net 'n herinnering dat boekklubs asseblief ons moet kontak. Nou is dit oor na Kuier. Ontbytsake projekbestuurder Estel van Staden is besig met 'n sakefokus in die omgewing van Olifantsfontein en Midrand in Gauteng. So as jy 'n besigheid daar het wat kan doen met uitstekende bemarking, kontak vir Estel. Dit word op 4 Februarie 2023 uitgesaai. Kom kuier saam op ons Facebookblad waar ons al die stories agter die skerms met julle deel en ook spesiale aanbiedinge het. Gaan na Facebook, soek Ontbytsake se blad en klik op die like knoppie. Dis 'n baie moeilike werk hierdie hoor. Verlede week byvoorbeeld het ons saam met die pragtige Namibiese skoonheid Shanique Arabi gekuier en sy was soos 'n vars briesie hier in die ateljee. Rina van den Berg het geskryf, Shanique is so 'n pragtige mens en het die program baie geniet. Julle is baie goeie aanbieders, Dawie en Eloise, asook Snorre en Corrie geniet dit regtig baie. Snor, wat is jou snor? Ja, hy's toe nou, hy's voort. Ek het hom verkoop op eBay. Nie baie gekry nie, maar ek het hom hier as jy hom wil hê. Ja, nee, ek het toe nou Jy het so lank lip. Ja, nee, 'n klein mondjie. Baie dankie aan Breggie die Deforie wat laat weet het jy lyk jare jonger sê sy. Nie veel ouer as 'n matriek so nie. Ek het baie lekker gelag. Wat nou wag nou om te hoor wat Dawie te sê het. Ja, hy het dit eers agtergekom, hoor. Ek wou net vir julle Ek het dit regtig agtergekom. Ja, jy sien net die innerlike. Dis Dis nie waar nie. Laura Lou het vir my 'n goeie idee gesê. Sy skryf daardie kan jy sommer Kalip. Ja. Ou Kalip. Ja. Ja. 'n naam vir jou moet uitdink. Beplan jy weer uit ding te groei? Ons sê maar moet bietjie uit bietjie dink. Ons sal. Ek sê iets. Ja. Nou weer terug na Corley. Davies Estates se Limestone Hill is 'n elegante, ongehoute chardonnay, heerlik saam met oesters, romerige pasta geregte of ligte curries. My pasta staan reeds gaar. Ek het vroeër die sampioene en die spinasie gaar gemaak in een pan en die curry basis sous in 'n ander pan. Nou is dit net om alles bymekaar te voeg. Nou die manne hier in die studio gaan my vanoggend vra, waar is die vleis? So as jy weet dit is 'n vereiste in jou huis, sit die gebraaide hoender dadelik by. Net 'n wenk, as jou sous met die pasta te veel verdik het, kan jy nog van die pasta water byvoeg. Daar moet genoeg sous of vloeistof wees sodat die pasta deurtrek is. Nou die dis is romerig, maar nie te ryk nie en oor die feit dat ons klappermelk in plaas van gewone room gebruik het. En natuurlik pas dit perfek by die smaakpalet van die curry. Nou die mielieblom verdik dan die sous net daai klein bietjie dat hy vasklou aan die pasta. Nou is dit net om die elemente bymekaar te gooi en gou-gou is 'n heerlike dis op die tafel. Nou ek gaan al hierdie goed in een bak sit sodat jy kan sien of in die pan. Ek gaan net vir jou gou hier wys. Hierso is my mielieblom wat ek net met die water gemeng het. So dit het ek dan in hierdie blikkie het ek 3 van hierdie eetlepels ingegooi en dan het hy so dikkerige sous gevorm en dan al wat ek nou doen, ek voeg so van my pasta hierby en dan natuurlik van my sampioene en my spinasie. En dit gaan ons dan nou deurmeng. So hy maak 'n heerlike sous. Nou die panpasta kan jy in 'n groot optienbak sit, maar as ek terug is, gaan ons dit net op die bordjies optien. Ek gesels verder met ons gas regter Dennis Davies. Regter, sê my gou nee. Daar's ietsie wat 'n mens opval in die publiek. Die hele ding wat ons programme kyk wat oor reg gaan, het ons 'n baie wanpersepsie gegee oor die tyd wat justice vat. Like the time of justice, because all these law and order and what have you make you think it happens like that. So what
feedback do you have for our viewers and for me about that? It's an extraordinarily important question. Two brief points. One is, I think, generally speaking, the system is overloaded. But in a country with the level of crime that we have, that's probably expected. But the second point that you're making is what everybody now calls the Stalingrad approach, where some people who in fact can afford fancy lawyers essentially block every attempt to complete a case, and that goes on forever. And I think that is completely and utterly undermining the legitimacy of the legal system. And people rightly say, well, that's because they can afford to do so. Ja, and that's a problem. Want dis die ding, mense sê geld wat stom is maak reg wat krom is. Dit lyk as jy geld het, dan is jy above the law. Kyk ons politici. Well, you may not be above the law, but the truth is that you can string the law out. And, you steal 3 potatoes and you're a poor black person in a rural area. My goodness, within 3 seconds, you're in the magistrate's court and you're convicted and you're in prison. Yeah. If, on the other hand, you steal millions of rand, it goes on forever, and that's because you can afford it. You can afford the defense, and we're not doing enough about that. So then, because it looks like worldwide the judiciary is under attack everywhere, from every angle, what do we do to restore faith in the people that are guardians of law? Another great question. I think the answer is that civil society's got to do it. Judge, I can't walk out as an active judge and start promoting my cause. I've got to rely on you, the television, the media, civil society organizations. It is absolutely correct that you assault the judiciary, you ultimately undermine democracy in a country, and so really at the end of the day, have an act for citizenry is the only way you're going to protect the judiciary. Apart from the fact, of course, that the better the quality of the judgment and the quicker justice occurs, the judiciary gains legitimacy in the first place. People have also given up because they know nothing's going to happen to them. So murders are increasing. People are getting away with basics like not even driving in their lane on the road. Well, that's true, but that's partly policing. Remember, that's not, I always say, we judges can't stand on our courtrooms and bring people into court. So the truth is, there's a policing problem. There is a cultural problem. Yeah. I don't mean a cultural problem in the sense of I know ethnic culture. exactly I mean what a you cultural problem is the entire society. Yeah. The one thing in which we have a non-racial attitude to is complete Utter disregard of the law. lawlessness. Yeah. Doesn't matter who, just go on a road. I and know. see that. That's what I'm talking about. Yes, absolutely. And that is why you have a problem. And that can't be fixed by the judiciary. That can be fixed by proper policing. And the other thing is moral versus legal. Because people go, they push it all the way to the boundary of what's legal. But in the meantime, they've crossed over chasms of moral. Well, I think that's another problem in South Africa, is that we've got to change the culture of the society. In other words, if you're in public service, you should be in service of the public, not in service of your bank balance. Yeah. And that's a culture we have to change. People think they deserve it, though. There's an entitlement issue. Well, there is an entitlement in this country which is really undermining the fabric of what we dreamt when we passed our constitution in '94. I agree entirely. Judge, no man. Now I'm someone list to talk with you like for 10 more hours. But you know what? I'm handing you over to Davies. I'm going to see what you guys chat about and get even greener. But thank you. My pleasure. Thank you for being here and engaging with me. I really, really enjoyed it. Only a pleasure. Nou is dit oor na Leon met vandag se sake fokus. Herlaai jou besigheid met Pollen Finance. Besigheidslenings binne ure. Pollen Finance. Hier vir die dapperes. Vandag se sakefokus val op Midstream, 'n baie gewilde en spoggerige lewenstyl landgoed hier in Gauteng. Midstream is sentraal geleë en veilig, wat dit 'n gewilde plek maak om te bly as jy in Johannesburg of Pretoria werk. Kika vertel ons nou meer oor die landgoed en die leefstyl wat dit bied, en daarna gesels Davies met Piet Botma daaroor. Ek is Kika, 'n inwoner van Midstream Estates Gauteng. Vandag kom vertel ek julle meer van ons besonderse landgoed en ons gerieflike kwaliteit leefstyl. Midstream is 'n topgehalte sekuriteit landgoed, een van die grootste in Suid-Afrika wat reeds 19 jaar bestaan. Dit bied 'n gerieflike leefstyl waar inwoners in 'n veilige en sorgvry omgewing kan woon, skool gaan, werk en speel. Midstream is bekend vir sy absolute gesinsvriendelike omgewing. Hier kan kinders in die strate speel en jy inkopies gerieflik binne die veilige hekke doen. Hier is reeds 6300 bewoonde huise en daar word nog voortdurend ontwikkel. Een van die redes waarom Midstream so gewild is sy ligging. Sentraal tussen Pretoria en Sandton met maklike toegang tot die N1 en R21 snelweg wat pendel gerieflik maak. Eerliks vertrek Gautrain busse na die Centurion stasie en terug.
Midstream is slegs 30 minute vanaf Ouer Tambo en Lanseria internasionale lughawes. Midstream spog met sy eie Midstream magazine, waarmee inwoners op datum bly van alle gebeure, vol vermaak en nuus. Elke huis het fiber to the home aansluitings vir die vinnige, betroubare internetdiens. Midstreamers spog met 'n klein dorpie leefstyl in die stedelike Gauteng. Inwoners kan hier werk, skool gaan en inkopies doen. En die Midstream man homself, hier sit hier by my, Piet Botma. Goeiemôre, baie welkom aan jou. Môre Dawie, lekker om weer hier te wees. Ek moet sê, weer 'n keer welkom hier so by Ontbytsake. Midstream was nou so lank, so verskriklik gewild vir albei families. Hoekom? Ja, Dawie, ek dink Midstream bestaan al baie jare en een van die groot drywers in die ontwikkeling en die groei van Midstream was wat is belangrik vir families, jy weet. En ons het dit oor die jare reg gekry om met die dryf die estate te ontwikkel sodat daar vir elke lid van 'n familie in wat so ook al fase van jou lewe jy jouself mag bevind, vandag amper 'n behuisingsopsie binne die groter Midstream is, jy weet. En dan ja, vinnig, ons het wat ons vind is dat groot families hulle kom vestig in Midstream vandag met sekere dele of lede van die familie wat in verskillende dele van die estate bly. Almal woon saam daar en ouma gaan haal vir boetie by die kleuterskool. So die antwoord hier is iets vir almal. Ons kyk nou na die sekuriteit in Midstream en natuurlik 'n baie belangrike aspek wat altyd belangrik is vir Suid-Afrikaners. Midstream is oral bekend vir sy pypsekuriteit en dit verseker dat families binne die stewige mure van Midstream kan woon, werk en speel. Topgehalte tegnologie speel 'n groot rol in Midstream se sekuriteit. Eerstens 'n dubbeltoegangsbeheerstelsel. Alle voertuie moet deur 'n ingang ry wat 24 uur per dag gemonitor word deur sekuriteitspersoneel en CCTV-kameras. 'n Nommerplaatherkenningssisteem verifieer motors en hou rekord van alle voertuie wat die hoofhekke binnekom en verlaat. Gemerkte voertuie word onmiddellik herken en gemonitor. Inwoners, besoekers en werkers kry toegang tot elke afsonderlike woonbuurt met biometriese skandeerders. Access granted. Die ingangshekke word beman deur Midstream se eie voltydse sekuriteitspersoneel wat voortdurend opgeskerp word om te verseker dat vaardighede altyd op standaard is. Midstream konsentreer sekuriteit op die buiteheininge en toegangsbeheer en daarom hoef inwoners nie ekstra sekuriteit by hulle huise aan te wend nie. Die landgoed word omring met 50 km 5 meter wye patrollie-area met dubbel elektriese sekuriteitsheininge. Dit word 24/7 deur wagte gepatrolleer en sekuriteitsbeamptes patrolleer ongeveer 4 keer per dag verby elke huis. Daar is tans 480 hoogs opgeleide wagte in diens van die huiseienaarsverenigings. Inwoners leef dus sorgvry, sonder enige diewering, hoë mure of hekke om hulle eiendom. 'n Heerlike gesinsvriendelike leefstyl. Midstream het slegs 2 hoof-in- en uitgange wat toegangsbeheer verbeter sonder om die verkeervloei te beïnvloed. In 'n noodgeval kan inwoners slegs gebruik maak van die paniekknoppie op die Midstream app en daar sal nooddienste onmiddellik in kennis gestel word. Gewapende reaksievoertuie staan altyd gereed en Midstream het selfs 'n helikopter wat 'n wakende oog uit die lug hou oor die landgoed en omliggende areas. Ek gesels verder met Piet Botma. Jy weet, wat maak Midstream se woonomgewing en sekuriteit dan nou so uniek? Dawie, ek dink in die eerste plek Midstream is so groot vandag en het soveel lae of vlakke van sekuriteit. En dit kan mens net alleen regkry deur groot hoeveelhede mense wat saamwerk met groot sekuriteitsbegrotings. Wat dit uniek maak is, ek dink ons het baie estates vandag of so wat fasiliteite, winkelsentrums, skole naby hulle het. Maar in Midstream se geval is al hierdie fasiliteite binne in die estate. En ek dink die groot verskil is dat kinders, veral kinders en inwoners spandeer meeste van hulle tyd binne Midstream, binne in hierdie verskillende lae van sekuriteit, gaan baie min eintlik uit dit uit en ons almal weet dat dit goed is in die groot prentjie en baie gerusstellend is vir mense. Met ander woorde, lyk my dit is 'n dorp binne in 'n stad. Kyk, wys ons nou wat se skole en onderriginstansies daar in Midstream is. Midstream het 3 babahuise, 3 kleuterskole, 2 laerskole en 'n hoërskool waar wêreldklas onderrig 'n prioriteit is.
Hierdie skole is nie net vir die inwoners nie, maar ook vir lede van die omliggende areas. Hier by ons Midstream kleuterskole leer kinders deur speel. Ons lese is gelukkige kleuters gerad vir môre. Die kleuterskool is reg langs die laerskole met fokus op alle fasette van kleuterontwikkeling en streef daarna om gelukkige kleuters huis toe te stuur. Kwaliteit onderwys met sosiale en intellektuele ontwikkeling, omring deur 'n kleurvolle, energieke omgewing, verseker dat kleuters leer terwyl hulle speel en kreatiwiteit geprikkel word. Midstream College is 'n parallel medium skool. So, leerlinge van graad 1 tot 7 het klas in Afrikaans of Engels, afhangende van die taal van hul voorkeur. Kinders van vandag word groot in 'n tegnologiese omgewing. Daarom is dit belangrik om hulle van 'n vroeë ouderdom die geleentheid te gee om interaktief op 'n rekenaar te werk. Midstream College Laerskool spog met verskeie prestasies in sport, akademie en kultuur. Leerders ontwikkel 'n gebalanseerde uitkyk op die lewe en word blootgestel aan groei in verskeie vere van die lewe. Die cricket, rugby en swemspanne het besonderse sukses behaal. Hier is verskeie sportvelde met spreiligte vir rugby, tennis en cricket. 'n 25 meter binnehuise swembad en nog 'n swembad om te leer swem en te oefen in wintermaande. Midstream Ridge Laerskool het ook topgehalte fasiliteite. Die skool het meer as 900 leerders, het 'n volledige toegeruste skoolsaal met uitstekende beligting, klank en 'n vleuelklavier. Leerders word aan verskeie musiekinstrumente blootgestel en is deel van 'n revuegroep, as ook 'n harmonikskoor en simfonieorkes. Hulle skoolkoerant, The Rocker Chronicles, is al 2 keer as Media 24 se beste gedrukte skoolkoerant in Gauteng aangewys. Hulle is swemliga-wenners, Arnold Classic skaakwenners, deel van die Noord-Gautengse atletiek, rugby, swem, muurbal en landloopspanne. Alles te danke aan genoegsame spanne met hulle eie afrigters. Midstream College Hoërskool is 'n moderne private skool met die nuutste tegnologie en onderrigwys is. Daar is oral Wi-Fi en dataprojektors. Leerders doen skoolwerk op tablette en het toegang tot 19 ultramoderne laboratoriums, 'n auditorium, 'n groot skoolsaal en gevorderde programme in wiskunde. Die hoërskool is vanjaar 15 jaar oud en het meer as 1000 leerders. Uitstekende akademiese resultate word bereik en die 2021 matriek spog met 76% gemiddeld. Dit is 3.1 onderskeidings per leerder. Sommige leerders behaal selfs 9 en 10 onderskeidings. Dit is absoluut ongelooflik wat hierdie kinders kan bereik met die regte fasiliteite, ondersteuning en onderrig. Hier is wêreldklas sportfasiliteite met spreiligte, 'n astrobaan, verskeie tennis- en netbalbane, rugbyvelde, 'n ten volle toegeruste gimnasium en 'n binnehuise swembad. Hier is ook kragopwekkers teen beerdkrag. Vanjaar het atlete gekompeteer op streekvlak en het deelgeneem aan SA skole kampioenskappe met podiumplekke wat behaal is. Die eerste rugbyspan word grootskole liga kampioene. Veronique Rousseau kry 8 goue medaljes en 2 silwer by die SA Junior swemkampioenskappe. Midstream College se kultuurkompetisie Participate spog met 'n totaal van 450 leerling-inskrywings. By Midstream College word leerders reeds in graad 8 aan die gebruik van tabletrekenaar blootgestel. Dit stel die personeel in staat om die inhoud van die handboeke te versterk deur PowerPoint-aanbiedinge, asook video's te plaas daarop. Een van die sake waarop ons baie trots is by Midstream College is hoe ons leerders voorberei vir die lewe na skool. Ons parallel medium omgewing laat leerders goeie blootstelling aan Afrikaans en Engels kry en die IB-eksamens wat op kritiese denke en probleemoplossing fokus, berei ons skitter voor vir tersiêre studies. En deesdae word menige van ons leerders vir veeartseny, medies, al die moeilike rigtings gekeer en presteer ook skitterend op tersiêre vlak. As ons kyk na die uitslae van die 2021 matrieks, is dit duidelik dat Midstream College uitblink op alle vlakke. Midstream roem hom ook op die uitstekende mediese fasiliteite wat daar gelees en is trots om van die beste dokters in die wêreld by die Midstream Medikliniek te hê. Een van hulle was juis al 'n gas hier op Ontbytsake, Dr. Emmanuel Taban. Kom ons gaan kyk en daarna gesels Davies weer met Piet. Midstream bied sy inwoners eksklusiewe toegang tot sy eie unieke 24/7 paramediese diens, wat kan verseker dat daar onmiddellike aandag aan enige mediese noodgevalle gegee kan word. Die paramedici word uitgeroep deur slegs die noodknoppie op die Midstream app te gebruik.
Die mediese spreekkamers by Midstream bied algemene praktisyns, tandartse, audioloë, patoloë, fisioterapeute sowel as ekstra fasiliteite. Die indrukwekkende dagkliniek van Kuier Hospitaal het 2 volledige teaters. Verskeie operasies word by hierdie daghospitaal uitgevoer en pasiënte word dieselfde dag ontslaan. Hier is 'n 40-bed sipakkiete sorgeenheid waar pasiënte in volle gerief na operasies en beserings kan aansterk met volle mediese ondersteuning. Ons is vanoggend hier in die rehabilitasiesentrum van die Sipakkiete Hospitaal hier in Midstream. Ons doen veral rehabilitasie hier van pasiënte as hulle uit akute hospitale ontslaan is, veral pasiënte wat knievervangings, heupvervangings, rugoperasies, beroertes en traumatiese breinbeserings gehad het. Toe ons het 'n 72-bed verswakte eenheid waar ons of voltydse versorging of deeltydse versorging kan bied. Medikliniek Midstream beskik oor die bes toegeruste teaters, die nuutste tegnologie en hoogs opgeleide spesialiste. Hierdie 182-bed hospitaal het ook 'n 24-uur nooddienseenheid, kraamafdeling en hartafdeling met 'n elektrofisiologie laboratorium. Hierdie laboratorium is een van slegs 'n handvol in Suid-Afrika en spesialiseer in die behandeling van hartritmeversteurings. Tydens die COVID-19 pandemie het die Sipakkiete sorgeenheid en Medikliniek Midstream saamgespan om sekere pasiënte oor te plaas na die Sipakkiete eenheid. So was dit moontlik om meer pasiënte in te neem waar ons eie beroemde dokterspan soveel pasiënte in die ramptoestand verteken het. Die hospitaal word ondersteun deur die onkologie en bestralingsentrum, 'n kerngeneeskunde praktyk, nierdialyse en 'n aantal patologie laboratoriums. Midstream huisves ook Suid-Afrika se eerste psigiatriese daghospitaal, Ivexia. Hulle maak gebruik van 'n multiprofessionele span om pasiënte te help om fokus op geestesgesondheid te plaas. By Ivexia is geestesgesondheid van uiterste belang en ons is trots om so 'n fasiliteit vir ons inwoners te kan bied. En Midstream se man Piet Botma is nog steeds hier by my. Dis baie duidelik dat Midstream baie spesiaal is. So hier moet ergens 'n geheim wees. Wat is dit? Dawie, ek dink jy weet die voor die hand liggende faktore kan ouens op die TV sien, maar daar moet in so iets wat so lankal so suksesvol is onderliggende faktore wees. Vir my gaan dit oor die mense van Midstream se omgee en trots vir Midstream. En ek dink dit begin by van die fasiliteitewerkers, die sekuriteit-personeel, bestuurders in die estate, ontwikkelaars, konsultante, professionele mense en dan die inwoners, jy weet. En as ek dalk 'n voorbeeld daarvan kan noem, jy weet, meeste van ons ontwikkelaars, bestuurders, professionele mense woon self in Midstream, jy weet. So as hulle iets doen, 'n nuwe projek aanpak, in hulle doen en late by die werk of so, dit gaan nie net oor die werk nie, dit gaan oor jy woon daar, jou mense woon daar, jou familie is die mense wat die fasiliteite gebruik en jou mense is die ouens wat beskerm moet word deur die sekuriteit, as jy dit so wil noem. Ja. So dit lyk my die sukses of die antwoord is sukses kweek sukses. Ons kyk nou na wat die mense van Midstream wat hulle doen om te ontspan, wat natuurlik ook belangrik is. Midstream bied sy inwoners elke gerief onder die son en as dit by leefstyl kom, het hulle beslis nie daarvan afgewyk nie. Hier is 2 winkelsentrums met 'n verskeidenheid van geriewe om elke inwoner se lewe te vergemaklik. Hier is 2 sparwinkels, 7 restaurante, skryfbehoeftewinkels, 'n hardewarewinkel, skoonheidssalonne, 'n bloemiste as ook 2 24-uur Sasol vulstasies. En dit verseker dat Midstream se inwoners nie eers buite die hek hoef te gaan vir inkopies nie. Vir troeteldierliefhebbers het Midstream se eie dierehospitaal, as ook 'n troeteldiersalon en dieredagsorg waar troeteldiere versorg kan word. Die 9-pytjie golfbaan in Midstream is nie net daar om 'n stokperdjie te beoefen nie of saketransaksies te beklink nie. Dit is 'n familiefasiliteit waar families kwaliteit tyd saam kan deurbring. Die golfklub het sy eie golfbrou, Patrick O'Brien, wat altyd gereed staan om jou met professionele raad en lesse by te staan. Sportentoesiaste draf en ry fiets op veilige voetpaadjies binne Midstream, wat meer as 50 km strek. Die nuwe Cycle Clubhuis is 'n bymekaar komplek vir fietsryers, met 'n winkel vir nuwe fietsse en 'n werkswinkel om fietsse te was en te herstel. Saterdagoggend is parkrandtyd vir almal wat die naweek reg wil begin.
Midstream sorg vir kinders se groot genot met verskeie pragtige parke en die Oudregter speelpark vir kinderpartytjies, lekker kos en 'n lieflike speelarea met alles wat jou kind se hart begeer. Oudregter het 'n suksesvolle aantrekkingskrag in Midstream geword. Reg langs aan spoeg Midstream met sy eie action sportfasiliteit. Die deure is oop vir netbal en cricket toernooie. Die golfdryfbaan hier verseker dat jy lekker aan jou golftegnieke kan werk terwyl jou kinders lekker en veilig speel. Daar is 'n verskeidenheid kantoorspasies in Midstream beskikbaar. Co-work Midstream bied verskeie kantoorspasie opsies. Van oop area werksgeriewe tot koste-effektiewe kantoorspasie oplossings en vergaderingfasiliteite. As jy 'n inwoner van Midstream is en hier 'n kantoor het, hoef jy nooit weer in die verkeer vas te sit nie. Dan is daar nog 'n gimnasium met topgehalte toerusting, hoogsopgeleide fiksheidsinstrukteurs en selfs 'n bokskampioen wat lesse aanbied. Midstream spoeg verder met buitelug bootcampklasse, muurbalbane as ook tennisbane waar inwoners en lede van die tennisklub hulle voorhand kan oefen. Midstream het ook luukse verhitte binnehuise swembaddens waar inwoners swemlesse kan neem en waar meer professionele swemmers reg deur die jaar kan oefen. Die lieflike butiek dagspa terwyl is in die hartjie van Midstream geleë. Die moderne en stylvolle skoonheidssalon spesialiseer in 'n wye verskeidenheid behandelings en tegnieke om die gees en liggaam te ontspan, herstel en te vernuwe. Die 4 kerke dien die gemeenskap en vervul 'n belangrike ondersteunende rol in vandag se vinnige lewe. Wat 'n plesier is dit nie om hierdie leefstyl te kan leef nie. Midstream Landgoed is die ideale plek om te gaan aftree. Dit bied nie alleen veilige behuising en 'n uitstekende lewenstyl nie, maar ook van die beste gesondheidsgeriewe in die land. Kika wys ons. Retire Midstream is binne Midstream Estates geleë en bied seniors bo 50 jaar oud deeltitel en voltitel eenhede met toegang tot omvattende mediese fasiliteite, uitstekende sekuriteit, geriewe en vermaak. Hoe ouer 'n mens word, hoe noodsaakliker word die sekerheid dat iemand vir jou sal sorg as jy moet siek word of iets met jou gebeur. Die mediese spreekkamers as ook 35 bed verswakte sorgeenheid is binne die hoofgebou en beskikbaar vir inwoners wat hulp benodig met basiese as ook kroniese versorging op 'n daaglikse basis. Dit is belangrik dat daar op elke individu gefokus word en verhoudings gebou word sodat elke versorgingseenheid die gevoel van huis skep vir die inwoners. Elke private suite beskik oor sy eie noodknoppie, badkamer, slim TV, ligversorging en Wi-Fi. Daar is daaglikse groepaktiwiteite vir inwoners wat deur terapeute, maatskaplike werkers, vrywilligers as ook geestelike adviseurs aangebied word. Retire Midstream inwoners het toegang tot verskeie aktiwiteite soos dans en oefenlesse wat by die gemeenskapsaal aangebied word. Hier is ook 'n binne- en buitehuise rolbalbaan wat eindelose plesier vir sy lidmate verskaf. Inwoners as ook die lede van die publiek kan heerlik uit eet by die Memories restaurant waar moderne etes en goeie geselskap verseker word. Verder is daar 'n biblioteek en 'n internetsentrum met ondersteuningspersoneel om dit maklik te maak vir inwoners om hierdie fasiliteit te benut. Daar is selfs 'n minibusdiens wat inwoners na die nabygeleë winkels en ander plekke kan neem. By Retire Midstream is daar verskeie verblyfopsies. Daar is die enkel eenhede reg langs die mediese hoofgebou en dan is daar die nuwe moderne 2 slaapkamer eenhede. Die eenhede het sy eie private tuin en spoeg met moderne afwerkings. Inwoners het toegang tot 'n uitsonderlike klubhuis met 'n swembad en speelareas waar oupa en ouma se kleinkinders kan kom speel en kuier. Retire Midstream se nuwe uitbreiding is langs die Medikliniek Hospitaal geleë. Alle eenhede is voorsien van 'n alarmknoppie en noodknoppie wat 24 uur per dag aan die beheerkamer verbind is. Kragopwekkers sorg vir verdere gerieflikheid wanneer kragonderbrekings die planne van Retire Midstream se inwoners wil omvergooi. Die 20-bed dementia eenheid spesialiseer in die versorging van Alzheimer en dementia pasiënte en assisteer met die emosionele, kognitiewe en perseptuele veranderings wat hulle ondergaan. Inwoners verkry verpleeghulp, voedsame etes en word aangemoedig om aan groepsaktiwiteite soos oefening, musiek en kuns deel te neem. Die Time Garden gee Midstream families die geleentheid om hulle familielede finale rusplek te gee in die pragtige tuin waar dit veilig, maklik en toeganklik is om te groet.
Veiligheid, intensiewe sorg en gerieflikheid is 'n absolute voorreg deesdae. En ons kan sien by Retired Midstream is net die beste goed genoeg. Die beste diens, ontspanning, sorg, fasiliteite en natuurlik sekuriteit. En ek gesels verder met Piet. Lyk my daar's 'n klomp goeders aan die gebeur en planne wat vorentoe gemaak word. So wat is die nuwe planne? Wat gaan in die toekoms gebeur? Ja, Dawie, ek dink in terme van bestuur en finansies is die groter Midstream in 'n baie gesonde posisie vandag. So die toekoms lyk goed in daai opsig. En in terme van ontwikkeling is ons heeltyd besig om nuwe dinge te ontwikkel, die estate nog meer te verbeter en te versterk, jy weet. En ons het 'n paar projekte in die pipeline en dan is ons besig met 'n paar nuwe projekte en ons nooi kykers uit om die naweek van 22 en 23 Oktober ons woningskou by te woon en bietjie te kom kyk waarmee ons vandag besig is in Midstream. En dis inderdaad belangrik om seker te maak dat jy altyd ontwikkel en op die voorpunt van alles bly. Piet Botma van Midstream, dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai kom maak het. Dankie Dawie. Nou vir oulaas, kom ons kyk na 'n paar nuwe ontwikkelings wat tans daar by Midstream aan die gang is. Gedurende die laaste jare is daar meer as 300 nuwe wooneenhede in Midstream voltooi en die landgoed brei steeds uit met verskeie nuwe ontwikkelings. 'n Duidelike aanwyser van hoe aktief die Midstream eiendomsmark is en van die voortdurende sterk vraag na eiendom in Midstream. Daar is verskeie geleenthede binne Midstream waar potensiële kopers die kans het om hulle toekoms te belê. Die goed gevestigde Midstream Ridge en splinternuwe Midstream Heights spoeg met ultramoderne huise en argitektuur. Die erwe is groot en huise val binne die 4 miljoen tot 20 miljoen prysklas met verskeie boupaketopsies beskikbaar. Midstream Ridge het talle parke, oefenroetes, 'n oefenswembad en groenroete vir inwoners om te geniet. Midstream gee potensiële kopers die vryheid om 'n droomhuis te beplan en te ontwerp of om 'n huis in aanbou te kies en volgens hulle smaak te laat afwerk. Midstream se huiseienaarsvereniging heffings beloop 'n bekostigbare ongeveer R2000 per maand. Die huiseienaarsverenigings het reservefondse van meer as R90 miljoen, wat verseker dat fondse in plek is vir enige onvoorsiene uitgawes. Hier is ook 'n dinamiese verhuuringsmark en van die hoogste maandelikse huurgelde word bereik. Die ander nuwe leefwyse wat Midstream bied, is 'n unieke Essente Midstream luukse wooneenhede, wat vinnig 'n baie gesogte adres in Midstream geword het. Hierdie innoverende leefstylkonsep kombineer die sekuriteitsspasie en buitelug leefstyl van 'n estate lewe met die gerief sorgvrye lock-up and go leefstyl van 'n luukse vakansieoord. Die nuutste uitbreiding van Essente Midstream bestaan uit baie ruim 2 en 3 slaapkamer eenhede met motorhuise wat almal noord uitkyk oor die Midfield damme en cricketveld. Die eenhede is ontwerp en afgewerk tot die hoogste standaarde en wissel in groottes vanaf 139 tot 341 vierkante meter met verkooppryse vanaf 2.8 miljoen tot 7.2 miljoen. Essente Midstream inwoners het toegang tot stylvolle ingangsportale, sitkamers en gemeenskaplike kantoorspasies. Hier is filmteaters, heerlike kuier- en ontspanningsareas op die dakke met 'n ten volle toegeruste MasterChef kombuis waar inwoners gemaklik in luksheid gaste kan onthaal. Alle inwoners het ook toegang tot die nuwe Essente Midstream Club met buitelug sitkamerarea, braaigeriewe, 'n toegeruste gimnasium en 20 meter swembad. Die sorgvrye leefstyl word verder ondersteun deur die 24/7 ononderbroke kragvoorsiening. Die ontwikkelaar gee ook 'n 24 maande onderhoudswerk waarborg op die eenhede. Gerieflikheid op sy beste. Essente Midstream is verseker 'n luukse estate leefstyl opsie waar die visie gedryf word deur die inwoners se behoeftes in ons moderne wêreld. Kom vestig jou familie in 'n dorp waar veiligheid pryse wen, jou kinders in die strate kan baljaar en oupa en ouma rustig en gemaklik kan aftree. Op die naweek van 22 en 23 Oktober word daar woningskou in Midstream gehou. Ons nooi u graag uit om ons landgoed en ons nuwe ontwikkelings te kom besoek. Op die skou sal verskeie nuwe Midstream Heights huise tentoongestel word. Die nuwe Retired Midstream 2 slaapkamer eenhede met motorhuise en private tuine, te koop vanaf 2.6 miljoen, as ook die bekendstelling van die nuwe Essente Midstream blok. Ons sien uit om julle in ons estate te verwelkom en vir almal die geleentheid te gee om die gesogte familieleefstyl wat Midstream bied te ervaar. Maar ek is ook sommer nou lus om Midstream toe te trek.
Ons soek hoeka, hy so Piet het gesê hy sal my 'n bietjie ophoek. Gaan kyk gerus op ons webblad as jy wil weet waar die projekbestuurders tans besig is en skakel hulle as jy jou besigheid hier op Ontbytsake wil kom adverteer. Davies sit klaar op hete kole om met Oudregter Davies te gesels net hierna. Sit jou besigheid in 'n hoë rad met Pollen Finance. Kry 'n besigheidslening binne ure. Pollen Finance, hier vir die dapperes. Ontbytsake projekbestuurder Estel van Staden is besig met 'n sakefokus in die omgewing van Olifantsfontein en Midrand in Gauteng. So as jy 'n besigheid daar het wat kan doen met uitstekende bemarking, kontak vir Estel. Dit word op 4 Februarie 2023 uitgesaai. Jy kan nie glo opgewonde is ek om met Regter Davies te gesels nie. Ek sien so uit daaraan. Ek is gelukkig om iets te wees. Baie dankie. So no, as they say, the shoe is on the other foot. No, but I still feel that I'm honoured to get the invitation, as I was about to say. Thank you. Wonderful having you here. I just want, first of all, I want to ask you this question. You know, when you elected us to play for the Springboks, you get a call. When you were sort of appointed as a judge, did you get a call? I got pestered by the Chief Justice. I was in London. Yeah. And I got this phone call and he said, there's a vacancy in the Cape High Court and you taking it. And I said, no, I'm not. I'm perfectly happy with my life as it presently is. I was on sabbatical. I was doing television and I was an academic and I had some practice. He said, no, you're taking it. We had a hell of an argument and I said, no, Ismail, I'm not. He phoned back the next day and said, I'm sorry, you are taking this job. And I caved in. That's how it happened. And you were elected for the Springbok team, so to speak. Yeah, well, at that time, I did think it was an unbelievable honour. And it still is, I believe. No, it probably is. But at the time I was in the court, it was a fantastic court that I was part of. And there were serious people there. And I was very honoured to be part of it. Because the judge-president, Gerald Friedman, remarkable man, to actually be thought of as good enough for him was just a wonderful honour. Being a judge, you have to be special in a number of ways because you're not just a normal person. You are a judge and you pass judgment. Mm-hmm. And for that reason, the judiciary in any country should be regarded as a little bit higher than the average person. And the role of the judiciary in any working democracy is that there's a specific position, a place for the judiciary. They are completely different. It's completely separated from the politicians. But quite often people see the judiciary as just part of the political process. What is the place for the judiciary in a country like South Africa? Well, that's such an interesting question. Firstly, the answer is why they get drawn in is because in many countries now, politics in a sense, is fought out in the courts. We're seeing that in the United States of America. Yes. By the way, many politicians understand that, which is why, for example, Donald Trump made sure who he got to be on the Supreme Court. Yeah. But politics comes into the courtroom more and more. My colleague and I, Michelle Leroux, and we wrote our book, we called it lawfare, as opposed to warfare. Yes. Right? And that's increasingly the case. Once that's there, then what occurs is that judges are automatically being asked to make decisions which are political in nature, even if you've got to do it by way of law. But whose fault is that? Is that not the fault of the judges, the judiciary? Sometimes they overstep the line and they started making laws. That's not their job to make the laws, but to interpret that, isn't Well, that? that's true, but when you have a constitution and it's open-ended, so in other words, if you're being asked a question such as, is this unequal treatment? You can't just go to the Oxford English Dictionary and look out what the word equality is. There is a whole series of interpretive activity that is required. Inevitably, judges are making law. In other words, because the words don't just lift themselves unaided into reality. You have to engage with them. And that's why, when I teach my jurisprudence course, the first question I ask students is, what's the first question that a counsel asks when they walk into court? And the answer is, who's the judge? Why? Because different judges have different approaches to this. So what I'm trying to say to you is, yes, technically we're just supposed to apply the law, but that is a complicated process. So judges are inevitably making decisions which, particularly because many of the political cases now are being fought out in courts. Why? Because politics has failed, not the law. Yeah. In other words, what I'm trying to say to you is... I understand. It's partly because we can't resolve our questions politically. There's not a question in South Africa that doesn't end up in courts these days. Yeah. I've got to cut you shortly. Yeah, okay. Corrie skip vir ons pas daarop na gesels ons verder. Kan nie wag nie. Davies Estates se Limestone Hill is 'n elegante ongehoute Chardonnay
Heerlik saam met oesters, romerige pasta geregte of ligte curries. Gelukkig staan ek hier in die kombuis, dis nie so intens nie. Kom ons kom terug by die kos nou. Die ster van die dis is die curry klappermelksous. So ek gebruik gerus enige pasta vorm en vervang die sampioene en spinasie met ander groente van jou keuse indien jy verkies. Nou, jy kan hierdie net so groot op 'n opdienbak op die tafel sit of net so in die pan. Ek gaan dit vir ons in die bordjie sit. Nou vir garnering gebruik ek geroosterde broccoli en kekerertjies of chickpeas soos jy dit sal ken, wat ek in die oond op 190 grade gebak het en ek plaas dit bo op die pasta vir die garnering. Nou ek gaan dit gou individueel opskep. So ons vat net so lepels vol en skep dit binne in ons bord of bakkie. En hierso is my broccoli. Ek sit so 'n paar stukkies bo-op. En kekerertjies. Swart peper en 'n klein bietjie parmesankaas wat ek net so oor rasper. Nou ek glo jy het vanoggend nuwe inspirasie vir 'n pasta gekry. Onthou die resepte wat ek elke week maak word in die week op die Ontbytsake webtuiste geplaas en deel gerus ook julle foto's van julle kos met ons op Facebook. Davies gesels nou verder met Oudregter Davies. Hoekom sal jy met goed genoeg tevrede wees? As daar beter opsies is. Meer akkuraat. Meer kleur. Meer groen. Lig die standaarde. Breek die reëls. En doen minder om meer gedoen te kry. IAG. Challenge the expected. Ek gesels verder met regter Davies. The process through which judges are elected in South Africa, the JSE, for example, I mean, come on, that was a circus. Do you think that should be improved? Are you happy with the result in the end, the quality of our judges? Because I can think of one or two judges that I think perhaps, I have to be very careful, I'm going to get in trouble, but perhaps they should not be on the bench. Well, I'm going to take the fifth, as they say in America, on that. You can't expect me to comment about who's on the bench and who isn't. But I am prepared to say this. The JSC as an idea was a fantastic idea. Because you'd rather have an open and transparent process than a Minister of Justice doing it in the old days. Yeah. The problem is it should be reconstructed. I mean, there are all sorts of people have been talking about it. Less politicians, some elements of civil society should be on the JSC. It therefore should be a smaller, more representative group who should do the job. But I would want to say this, that it seemed to me in the last series of interviews now, the JSC started edging in the right direction. The questions were less, as it were, abusive, if I could put it that way, more directed to the competence of the judge, whether judges can do the job properly. And I was somewhat encouraged by that. But I think it's not that the JSC is a bad idea. It's that it just seems to me it's overrepresented by certain constituencies, underrepresented by others. And of course, much of it depends who chairs it. Yeah, and obviously, when politicians, when you put them anywhere in public, they want to score political points. But on politics, something that's quite, we're probably heading into a more of a coalition kind of political environment going forward. But these coalitions are so unstable. Do you think there's a role for the judiciary to play in Well, that? if you had a system, I think like in Germany, where the coalitions, an agreement actually has some constitutional standing, and you can't just tear it up because you get a better offer every week from the minority party gets a bigger offer. Then it seems to me the judiciary does have a role in saying, but there's a legal convention here and we want to enforce that. And that creates a level of stability. The problem in South Africa is, I think judges at the moment are in an impossible position because the nature of the coalition is a political act and you're asking judges to enforce something that they really have no basis by which to do. So going back to your earlier questions to me, that gets judges into political domain, which they should steer clear of. Part of the reason why I was so happy that you accepted our invitation to come to Ontbytsake is that I believe, correct me if I'm wrong, but I'm far more right
on the economic, political, ideological spectrum than yourself. Yes. So I want to talk about taxes. Yes. Because you're the tax expert here. So because whatever the state does needs to be funded by the taxpayer. Yeah. So let me ask this question. What, in your view, is the role of the state? Well, the role of the state is to basically create the infrastructure by which the economy can operate, which basically means then the private sector takes over. But you've got to have, there's some basic goods that the state has to supply, which essentially means roads, electricity, which is not doing so wonderfully on, water, etc. You may say the private sector should do that, but that's not been a great success in places like Britain where they're privatised. I think there are basic core developmental objectives that the state has, and outside of that, that creates the conditions for which the private sector can operate. One other point. We are a society which comes from dreadful 300 years of racist, misogynist and sexist rule. So the state should actually be involved in the reconstruction of the society by virtue of the fact that it actually creates that infrastructure. So what you're saying, part of the responsibility of the state is to redistribute. Well, depends what you mean by redistribution. Certainly, if you have a progressive system of tax, it's a form of redistribution. Yes. And yes, if you take the John Rawls position, which is a basic liberal position of political justice, no more radical than that, you should be caring for the poorest of the poor first. I do not want to live in a society where people starve, or, for example, where they land up in the veld without a house. And let me say this. It's the inability of the state to deliver, which means that probably 6 million children go hungry every night. Yeah. That is a disgrace. That is a disgrace. Right? I agree That's with you. the kind of role that the state... But the answer to that is economic growth and not more state intervention. Well, it should be, yes, but I think the two go hand in glove. I mean, that's why Liz Truss's policies are so hopeless, because you've got to have a role for the state, but you've got to have a role for the private sector. We're going to talk taxes just now. Ons gesels net nie nou verder. Het jy geweet daar's 'n beloningsprogram vir besighede wat BEE bydraes moet maak? The B4I Project, se beloningsprogram Air Rewards, is gemik op besighede met 'n jaarlikse omset bo 50 miljoen rand wat BEE sertifikate moet indien. Swart besighede word bevorder, maar jou onderneming trek ook 'n direkte voordeel bo die van die telkaart alleen, 'n wen-wen vir almal. Kry toegang tot die volgende voordele teen 'n fraksie van die koste. Ligtyd op Ontbytsake. Kyk net kanaal 144 en 145 om jou besigheid te bemark. Of vliegkaartjies van FlySafe Air na enige van hulle bestemmings in Suid-Afrika of Mauritius. Om meer uit te vind oor hoe B4I Air Rewards werk, SMS AIR, dis AIR, met jou naam en van na 39777. Beperkte aanbod, besenfeesgeld. Ontbytsake se gaste word met trots gevlieg deur FlySafe. Besoek flysafe.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede, sowel as Mauritius. FlySafe vir die liefde van vlieg. Nou vir die deel wat ek die mees in uitgesien het, and that's about taxes. You were the chairman of the Davies Tax Commission. You made a couple of recommendations so far as tax. Now, I'm really horrified with some of the things that you've said. For example, I am totally, completely against any form of capital tax. Yet you proposed a wealth tax. No, we didn't. Not yet, you said. Eventually, but eventually. Well, hang on a moment. I mean, we said that we should consider a wealth tax. I'll come back to why. But we didn't suggest that it should be implemented immediately. And we also said, by the way, Ingrid Woolard, who's a very distinguished economist, in case you just blame a schmuck of a tax lawyer like me for this, we said, you're never going to get a huge sum of money out of that, because if, for example, it's an obvious point that you would realize, but for listeners, if, for example, you earn 6 or 7% on your capital maximum, and if you taxed at, say, 7%, well, then it's confiscation, because you're not earning anything. So it's got to be at a very low level. Otherwise, in fact, it is a form of confiscation, and if it's a low level, you don't make lots of money. So we never, ever suggested that it was the silver bullet. Here's the point. Can you not have a capital tax in a country which is the most unequal in the world? But South Africa's fiscus is the most redistributive fiscus in the world. You can't only look at the revenue side, you have to look at the expenditure side as well. That's true, and you do redistribute through expenditure, because at the end of the day, and I agree with that. The point about it is the tax system also has to be legitimate. So if you're some poor person who's earning X rand and you pay your income tax and you pay your VAT,
And then you've got people living in Sandton, Bryanston, etc., who really are earning huge sums of money, enormous, and their capital just accrues without any form of taxation. Is that fair? But you can't. But it's double taxation. You can't tax somebody on its income, then you cap on capital gains, and then you tax on a wealth tax, and then you tax again on an estate duty as well. No. Because 4 times. Well, you have to reconcile that. Obviously, if you have a capital tax, I'm not sure you can have an estate duty. But otherwise, we also said as an alternative, by the way, let's get real about estate duty. I'm not one of these people who believes that people should pass on vast sums of wealth to their children. Why not? That's part of the reason why I work. No, because I want children to actually be able, they can certainly get sufficient sums, but why should they not work? Trustafarians, of course they can work. Trustafarians are hardly the recipe for economic growth. But there are many examples where people inherit a lot of money, businesses and so on. They make huge successes out of that. Yes, that's true. And they're all, well, one's not suggesting what takes it all, for goodness sake. But the truth about it is that if you're going to have a society where we have the levels of inequality that we have at present, how do you deal with that? Well, then you say, economic growth. But that sounds like Liz Truss. Yeah, no, but okay, that's not a good example. Come on, be fair. Well, you've painted me in a corner. But what I'm saying is, I suppose what I'm insisting on is, you have to have a system that is both efficacious and legitimate. And so we do have to debate the question of the wealth tax. I do agree with you that people who think that if you had a wealth tax, suddenly we'd have hundreds of millions of rands going into the coffers, that's nonsense. That's not going to happen. I accept that. Yeah. All right, what I'm also concerned about the tax system generally, and I think you're probably going to agree with me on that. It is too complicated. Yes, I agree. It is too expensive. And the reality is the economy is not growing, so the fiscus simply cannot get enough resources out of the economy. And what I'm very, very concerned about is the taxpayers are simply leaving the country, and something else, it is far too progressive. Far too progressive. Well, in relation to leaving the country, people are not leaving the country with the tax. I'm sure of that. Because let me tell you why. Because in other countries now, there's a consideration of how you're going to raise sufficient taxes in order to reconstruct societies after COVID, Ukraine, etc. So quite frankly, be my guest. Go to the United States of America and try to basically avoid their tax system, see how far that gets you. But I agree with you that the fact is, where our biggest problem is the levels of corruption are such that the money that is being collected essentially goes to waste and goes to certain people. I think the vast majority of your viewers listening to us here would say, if we knew that those 6 million children could get sufficient food that they wouldn't starve, if we knew that we could reconstruct our housing and our education system, we'd gladly pay the tax. There's the biggest problem. It's a political problem. Just a quick one. A quick one. You ran out of time. What do you think of private conflict resolution? Cut out the courts. Well, you can't cut out the courts for everything. Not for everything. But by the way, a lot of that's happening at the moment, I might add. Huge amount of arbitration, huge amount of mediation. Yes. I think that's natural all over the world. And the reason for that is because you're trying to find a more expeditious system which is cheaper. So it's an inevitability. I must just tell you, this was the most amazing discussion I've had in a very, very long time. Well, that's very kind of you, but I enjoyed the exchange as well. So we're going to give you some wine and we're going to give you something to eat that's and so very nice on. Of you. No, I was watching that pasta. That's fantastic. She's doing an excellent job. You're going to get a taste of that just now. Wat 'n wonderlike geleentheid nou om saam met jou te kuier. Dit is net jammer dis te min. And to get some pasta like this. I'm telling you. Thank you very much for coming. Pleasure. Thank you. It's a pleasure. Judge, en ons stuur vir jou weg met 2 van hierdie bottels van hierdie lieflike Chardonnay wat ons nou drink. Baie dankie. Ja, and they were judged as well with Veritas stickertjies en very good. Very good. Yeah, a judge needs to drink something that was judged one of the best of the best in the country. Ons is hy friends met benefits tipe show. Ons gee vir jou goedertjies vir kom kuier. Ons laat jou kom en dan gee ons vir jou ekstra. Dankie. Ek het Davies lanklaas so animated gesien. Thank you for inspiring him to come alive. Volgende week is die program spesiaal vir die boere. Want ons het 'n lekker vol landbou fokus en in die ateljee kuier ons saam met die hoogs talentvolle aktrise, sangeres, mamma extraordinaire Stephanie Baartman. Ek sien baie uit, sy's lieflik.
Dis heerlik, kom Oh. Vegetariërs. Daar is 'n vleis, julle noem dit. Die sampioene is 'n vleis. Ja. En die die kikkererwtjies vlees. is so lekker jong. Jy wag al heel program om Ja, nee, by jou ek- mond te laat uit. Ek gebruik graag die woord kikkererwtjie met trots. Weet jy wat is 'n pastinak? Vertel my nou. Dis Afrikaans vir parsnip. Of witwortel. Witwortel is die Sjoe, witwortel is 'n lekker een. Ja. Witwortel. En Daar's 'n jy het lekker vanoggend bynaam. iets anders ook gesê? Ag, ek sê klomp goed. Ja, sy praat maar jong. Hoorie David, wat van die bynaam witwortel? Nee, 'n parsnip is 'n lekker ding. Los die parsnip uit. Vrede parsnip. Bevry die Moet ek kry so skaam vir julle voor die uitgeleese gas Hy het al erger gesien. Ag, hy hou van 'n grappie so nou. Dat julle tot volgende week. Bye julle.